Baie welkom by Ermelo Oos se Pinkster 2020 reeks saam met my Rickard Botha in die lockdown tyd. En dit is hoekom ons YouTube opnames doen. En dit is 'n baie kosbare tyd vir ons vir 'n klomp redes. Wel nie, dis Pinkster. Ons vier Pinkster die uitstorting van die Heilige Gees. Ons vier daarmee die bediening en persoon en karakter van Jesus Christus. Ons vier daarmee ons erfenis as gelowiges in die familie en huishouding van God. Dit is 'n groot saak en iets waaroor ons sal praat totdat ons Jesus sal weer sien van aangesig tot aangesig. Dit is ook 'n groot saak nou in die lockdown en viruskrisis wat ons het en so klomp goed wat na vore kom. Ek het vanoggend 'n gesprek gehad en ek wil dit gou met jou deel voordat ek saam met jou bid vir jou sê waar ons gaan lees vanoggend. En dit is, ons praat oor die fenomeen wat nou in baie gelowiges se lewens opduik. En dit is dat baie Christene ontdek dat hulle vir jare heeltemal tevrede was met 'n teoretiese disipelskap, 'n teoretiese Christenskap. So ons het van klomp goed kennis geneem, ons het kursusse gedoen en seminare en werkswinkels en konferensies, baie soos hierdie behalwe nou net in persoon, en ons het 'n geweldige hoeveelheid kennis versamel uit verskeie oorde en boeke en dinge, en ons het gevoel ons is sterk Christene, want ons het al hierdie kennis, maar daar was in baie gevalle een groot berekeningsfout, en dit is altyd 'n berekeningsfout waar dit sou voorkom. En dit is dat volwassenheid word nie gemeet aan kennis nie. Volwassenheid as 'n disipel van Jesus word gemeet aan karakter en aan die toepassing van dit wat ek hoor. En dat dit die oproep is wat gelowiges herhaaldelike kere hoor in die Nuwe Testament. En een van die redes hoekom die skrywer van Hebreërs sê dat hulle hy kan hulle nie met vaste spys voed nie, hy moet hulle met melk voed, omdat hulle onervare is in die woord van geregtigheid. Nou, die woord van geregtigheid kort natuurlik definisie, maar dit is belangrik om net kennis te neem, dat die rede hoekom die gelowiges met wie die skrywer in Hebreërs praat onvolwasse was, omdat hulle nie toegepas het wat hulle gehoor het nie. En mens kan vir jare so aangaan en wegkom daarmee, behalwe wanneer 'n krisis jou slaan. En hierdie krisis kan op verskeie maniere presenteer. So ons beleef dit nou in die lockdown krisis, so daar's die gesondheidskrisis, daar's die finansiële krisis, daar is die samesweringsteorie krisisse, daar is politieke krisisse. So nou skielik net het ons 'n klomp goed op ons bord en dit skud ouens harte geweldig. En nou hoor ek iemand vanoggend vir my sê, maar jy weet, as iemand nie kos het om te eet nie, dan help het nie. Jy sê vir hom, maar Jesus het gesê, vertrou hom nie. Nou, en nou dink ek daaraan en ek wil net so begin saamstem. En ek besef, nee, wag, moet nie so vinnig wees om saam te stem nie. Want sonder dat die persoon wat nou die gesprek met my het, weet, verklap jy die groot belangrike ding. En dit is, dat die woorde van Jesus tel vir ons net punte, wanneer alles goed gaan. Maar wanneer ek nie kos het om te eet nie, dan moet jy nie vir my kom vertel, moet jy nie bekommer oor wat jy sal eet, en wat jy sal aantrek nie. Hoekom nie? En een van die redes is, want ek het vir jare kennis geneem van daardie waarhede, het nooit toegepas nie. Maar die goeie nuus van 'n krisis is dat dit die geleentheid is om soos Dawid te bid in Psalm 139, Here, deursoek my binneste, kyk of daar by my 'n weg van smart is en lei my op die ewige weg. Daar's dalk baie meer weë van smarte binne in jou as 'n gelowige. Met al jou kennis van jou identiteit in Christus en al die ander goede, baie meer wee van smarte binne in jou, baie meer onvolwassenheid en baie meer gebrokenheid as wat jy gedink het. En daar's 'n kosbare
onthullende oomblik in die teenwoordigheid van Jesus, waar my polyfilla afval, en my maskers afval, en ek myself kan sien vir die waarheid. En nou praat ek nie van my posisie in Christus nie, maar wat in my hart en in my lewe aan die gang is. En in ons eerste sessie het ek gesê, ek wil oor drie dinge praat, oor die krisis van die evangelie, die krisis van oordeel en die krisis van verhoudinge. En in hierdie volgende sessie, daarvoor het ek regtig die krag en die wysheid van die Here nodig, om met jou te praat oor 'n onderwerp wat absoluut anathema in die kerk is. En dis die onderwerp van oordeel. En as jy dit sê, dan kam jy mense se kuiwe verkeerd om, en jy weet, daar's klomp besware en opinies en argumente rondom die onderwerp, maar ek dink dit is nou hoogtyd vir ons om te sê, los nou die pet theologies. En kom ons kyk na die werklikheid in die skrif. Nou, kom ek sê nou maar net ridderlik nou al vir jou, dit is nie in my om dit vir jou te kan oopbreek nie. As Jesus dit nie doen nie, dan is dit eintlik maar 'n vrugtelose oefening. So kom ek en jy staan voor Jesus en ons vra hom vir sy bediening. Klokhelder bediening nou in hierdie tyd. Here Jesus, die begeerte van my hart is om te hoor wat u sê, selfs al hou ek nie daarvan nie. Om die waarheid te sê, Here Jesus, gee ek glad nie om wat my houding of hart of benadering is teenoor u waarheid, of dit my ore streel of my hart vertroos nie, solank ek net weet dis u woorde, want daarin lê die lewe. Bedien ons nou, Here Jesus, met u lewe. Amen. Goed, die krisis van oordeel. Ek wil, jy kan as jy wil, solank jy jou Bybel oopmaak by Handelinge hoofstuk 5. Ons gaan daar lees, ons gaan ook lees in 1 Petrus hoofstuk 4, om mee te begin, en as 'n hele paar ander skrifte, waarna ek graag wil verwys. Daar's 'n baie gevaarlike ding wat ek wil hê jy van notisie moet neem, kennis moet neem, en jou beywer om dit te beveg met alles wat jy het. En dit is die praktyk om die Bybel chirurgies te lees. Ons almal doen dit. Ek het dit al baie gedoen in my lewe. Is 'n ontsettende gevaarlike praktyk en dit bewerk nie die lewe en genade voor God nie. En dit is waar ons skelpeltjie vat en ons sny vir ons versies uit die Bybel uit, en as ons so 'n hoopie van hulle het, van hierdie chirurgies uitgesnyde versies, dan swys ons hulle aan mekaar om vir ons 'n nuwe Bybel te maak, om vir ons 'n boodskap te gee wat, goed, kom ek sê nou maar, waarmee ek kan gaan. 'N boodskap, wil het nou nie so kras stel, dat ek daarvan hou, 'n boodskap waarvan ek hou nie, maar op die einde van die dag is het waarop het neerkom. En almal doen het. En jy sien dit oral, en nou vooral met die lockdown tydperk, jy weet, al die videokies en goedertjies wat rondgaan, sien jy die ontsettende gevaarlike praktyk van mense wat die Bybel chirurgies lees. Maar is nie net nou in die lockdown, en dit kom al jare aan. En baie van ons dogmas, leerstellinge, baie van ons theologie kom uit die chirurgiese lees van die Bybel. En een daarvan het te doen met die oordeel van God. So wanneer ons praat oor die onderwerp van die oordeel van God, dan gewaarborg omtrent 100% van die kere is die eerste vers wat mense ophal dadelik, is Romeine 8 vers 1. Romeine 8 vers 1,
wat sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Nou, dit is een baie belangrike vers en een baie kostbare vers. Die probleem met die vers is nie die vers nie, maar ons hantering van die vers. En dit is dat ons net daar ons skelpel insny, uitsny, vastplak teen die yskas en sê, da's hy. In Christus Jesus, op die kruis, het God klaar gespeel met die oordeel, daar bestaan nie meer so ding soos oordeel nie, gelowiges is kwyt geskeld van oordeel, ons verkondig nou net een evangelie van genade. Dis kostbaar en het kry baie mense se aandag, want daar is baie diep behoefte in ons harte na genade, baie diep behoefte. Maar die probleem daarmee is, daardie benadering is nie waar nie. Die drievoudige openbaring van God behels nie net genade nie. Die drievoudige openbaring van God behels eerstens sy heiligheid, tweedens sy oordeel oor alles wat onrein en onheilig is, en derdens sy onbeskryflike genade. En hierdie is een belangrike punt vir die kerk om te verstaan, en wanneer die kerk dit terzijde begin stel, is daar een eigenskap van die kerk, wat ook totaal en al verloren gaan. En daardie eigenskap is die vrees vir die Here. Die vrees vir die Here. Nou, ek herinner my aan 'n prediker wat eens gesê het, dat iemand in Engeland het vir hom gesê, so skertsenderwys gepraat oor die toestand van die kerk in Engeland, en gesê, we do not worship Almighty God, we worship Almighty God. En hier is 'n ernstige saak. Ek kan nou vir jou 'n paar plekke en handelinge wys, waar die vrees vir die Here 'n sleutelrol gespeel het, in die eerste gemeente. En die vrees vir die Here is 'n ontzag. Die ou mense het gepraat van 'n heilige ontzag vir God. En ons het ons heilige ontzag vir God verloor as gevolg van goed bedoelde, maar skeefgetrekte boodskappe van intimiteit, liefde en verhouding. En al drie is waar. Daar is intimiteit, daar is liefde en daar is verhouding, maar dit is per Godse definisie, 1 en 2, waarskynlik die belangrikste ene, dit is gegrond op die openbaring van wie God is. En die eerste openbaring van wie God is, is die feit dat God heilig is. En jy kan dit maar gaan ondersoek in die skrifte van Genesis, regdeur tot by openbaring, is die feit dat God heilig is. Daar is nie liefde, of verhouding of intimiteit wat ek met God kan hê sonder ontzag. En is belangrik, want ons wil praat oor verhoudings, ons wil praat oor families en ons wil praat oor vrouens en mans en jy weet onderwerpe wat baie mense voel is al holleriger, ons wil praat oor die regering, ons wil praat oor vyande en in al daardie vlakke en al daardie areas tel die ontzag vir God by die disipel die absolute prima rol. Ek dink aan Johannes, wat op die bors van Jesus gelê het, en hom dan sien in sy heerlikheid, in Openbaring 1, en op die grond val soos 'n dooie. Weet jy wie God is? Maar jy sien, ek en jy het 'n probleem hier, ons het 'n probleem van, ons word of groot gemaak, met hierdie beeld van die ontzag, lekker en ontzagwekkende God. Of ons word groot gemaak, ons sit op sy skoot en krap sy hare die mekaar. Ons het drie intimiteit en hy is so lief vir ons en ons is so lief vir hom. Ons is of by die een of by die ander een, maar die skrif is baie duidelik, dis nie of nie, dis en beide. Dis beide van hulle en ek kan nie begin praat oor intimiteit voor ek nie praat oor ontzag nie. Ek het beide van hierdie dinge nodig en wat my so opval is dat wanneer die apostels gepreek het in Handelinge het hulle nie een keer met die mense gepraat
oor die vaderskap van God of die liefde van God nie. Jy kan het maar self gaan kyk. Hulle het gepraat oor die gesag van God, die heerlijkheid van God. En dan het het mense diep gegryp in hulle harte en dan het hulle gevra, wat moet ons doen om gered te word? En dan was die antwoord nie, jy moet net alles aanvaar wat Jesus gedoen het nie. Jy moet net jou identiteit in Christus ontdek en besef en jy moet net verstaan dat hy klaar verlossing gebring het, was nooit die antwoord nie. Nooit die antwoord nie. Die antwoord was altyd, bekeer julle. En hier is een belangrike ding om te verstaan. Jy hoef nie te hou daarvan nie. Dit mag dalk wees dat die goed wat ek sê, jou huidige posisie en standpunt rondom die evangelie en die koninkryk van God en jou persoonlike theologie ernstig bedreig en deur mekaar krap, moet dit nie net wegstamp nie. As dit die geval is nie, moet nie wat ek sê net wegstamp nie. Luister versigtig. Evalueer dit met die woord van God, maar ek vra jou asseblief moet nie chirurgies lees nie. Lees die woord van God as dit, die woord van God. En ek wil vir jou sê, en ek wil dadelijk sommer in my hart, en hier op camera ook kapsie maak, met die brutale uitsprake van mense, wat strepe deur groot dele van die Nuwe Testament trek, omdat hulle sê, dat Jesus se woorde was voor die kruisiging en die opstanding. En dit klink so slim, ek wil net sê, ek het lanklaas iets so onkundig, en flagrant gehoor in my lewe. Wees versigtig wanneer jy begin strepe trek deur die uitsprake van God. Moenie dit doen nie. Jy wil in die lewe van God staan. Jy wil in die waarheid van God staan. Hy is nie daar vir jou nie, jy is daar vir hom. Hy dra nie jou belange op die hart nie, jy dra sy belange op die hart, dan bring hy vervulling in jou leven, maar is altyd God eerste, nie jy nie, nie ek nie, nie my reputatie nie, nie my belange nie, nie my wereldkie en my ego en my ministry en my salvingkie en roepingkie en gesinniekie en lijntje, niks van die tel enige punte nie. Wat punte tel, is die Seun, en die wat hom weerstaan, beleef die toren en woede van God. Het staan in Johannes 3 vers 36. Dat hulle wat in die Seun glo die ewige lewe, maar hulle wat die Seun ongehoorsaam is, die woede van God bly op hulle. Dit is 'n baie belangrike woord vir my om jou te verstaan, want die woord bring waarheid na my toe, en dis waarheid wat my red. Dis waarheid wat my behoue hou. Dis waarheid wat my in die lewe inbring van God. Nie Rickert se weergawe daarvan, of jou weergawe daarvan nie. Kyk, Handelinge 5, post-kruisiging, post-opstanding, post-hemelvaart. Sê ek nou sommer net vir die mense wat sulke lawwe goed kwyt raak. Jy ken die gedeelte, ek lees vinnig daardeur. Maar 'n sekere man met die naam van Ananias het saam met sy vrou Safira eiendom verkoop. En ook met die medewete van sy vrou van die prys agtergehou en 'n sekere deel gebring en aan die voete van die apostels neergelê. Toe sê Petrus, Ananias, waarom het die Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prys van die grond agter te hou? As dit nie verkoop was nie, het dit nie joue gebly nie. En toe dit verkoop is, was dit nie in jou mag nie? Om daarmee te maak, net wat jy wil nie, hoekom kom jy met valse voorwendsel en lieg vir die Heilige Gees, is die konfrontasie waarmee Petrus vir Ananias, wat die Nuwe Testamentiese gelowige in Handelinge is. Is geweldige oomblik. Waarom is dit, dat jy hierdie saak in jou hart voorgeneem het, jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Vers 5. En toe Ananias hierdie woorde hoor, het hy neergeval en gesterwe. En 'n groot vrees het gekom oor almal wat het gehoor het. Daarna het die jong manne opgestaan en hom toegedraai en uitgedraai en begrawe. En na verloop van omtrent 3 uur kom sy vrou in sonder om te weet wat voorgeval het. En Petrus het haar aangespreek. Sê vir my of julle die grond vir soveel verkoop het. En sy sê ja vir soveel en sy lieg net soos 'n man. En Petrus sê vir haar, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here te versoek? Kyk,
Die voete van die wat jou man begrawe het is by die deur en hulle sal jou uitdra. En toe val sy onmiddellik aan sy voete neer en het gesterwe. En die jong man het ingekom en haar dood gevind en haar uitgedraan by haar man begrawe. En een groot vrees het oor die hele gemeente gekom en oor allemaal wat dit gehoor het. Weet jy wie God is? Ek wil vir jou sê, dit baat niemand nie, en vooral nie vir jou nie, om die woord van God af te water tot 'n dun soppie wat vir jou vlees aangenaam is nie. Dit is 'n ontsettende belangrike ding. Weet jy hoeveel vryheid lê daar in ontsag aan God? As jy denkt die enigste vryheid voor God is dat hy, jy weet, alles is net oké, Jesus het vir alles gesterwe, alles is fijn, dan wil ek net weet, wat het fout gegaan met Ananias en Safira? Het Jesus nie die memo gekry nie? Hoe is het dat hulle sterwe omdat hulle lieg? Het Jesus nie gesterwe vir die leens nie? Hoe is het dat die oordeel van God op Ananias en Safira kom en die onmiddellike gevolg daarvan was een absolute ontzag in die gemeente van God in hulle midde. Weet jy wie is God in jou midde? Daar is selfde Petrus, wat daar die incident meegemaak het met Ananias en Safira in Handelinge 5, skryf die volgende woorde, baie jare later, aan die disciples van Jesus, wat hy versorg en herder, en hy sê, want die tyd is daar, 1 Petrus 4 vers 17, dat die oordeel moet begin by die huis van God, en as dit eers by ons begin, wat sal die einde wees van die, wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? En as die regverdige nauweliks gered word, wat sal die goddelose, en of waar sal die goddelose en die sondaar verskyn? So laat dan ook die wat volgens die wil van God lei hulle siele aan hom, as die getrouwe skepper toe vertrou met goeie dade. Wanneer Petrus hier van die huis van God praat, moet asseblief nie vir een oomblik dink, Petrus skryf uitsluitlik hier vir die jode, en hy praat van die jode, is glad nie wat daar staan nie, dis 'n chirurgiese lees van die tekst, dit doen afbreek aan die skrif, maar dit is hopeloos te saggies gestel. Dit is 'n totale verwoesting van die konteks en die betekenis van wat daar staan. Petrus is ingelig oor wie die huis van God is. Hy weet dat die gelowiges wat aan Christus verbind is, wat tot geloof in Jesus gekom het en hulle knie voor Jesus gebuig het, is die nuwe ethnos, die nuwe nasie van God. Hulle is die gebou van God. Dit kom baie duidelik uit in sy woorde wanneer hy sê, kom na hom toe, die steen wat die bouwers verwerp is, sodat hy julle kan opbou tot 'n geestelike huis. Petrus weet van wie hy hier praat. Petrus praat met die gelowiges, die nuwe testamentiese gelowiges. En sê, niemand doen julle 'n guns om aan julle evangelie te verkondig, wat gestroop is van die vrees van die Here nie. En hier is 'n belangrike ding, want die oordeel van God, die regverdige uitsprake van God, is baie aktief binnen in die gemeente, soos wat Petrus dit hier uitleg. Het is ook baie aktief in die wêreld, nie net een dag by die groot wit troon oordeel nie, maar dat is deurlopende regverdige uitsprake van God. Ons sien dit binnen in die gemeente, nie net uit hierdie skrifte nie, maar ons sien dit direk uit Jesus' woorde in Openbaring 2 en 3, wanneer hy die gemeentes direk aanspreek en die regverdige oordele van God in hulle midde bring en sê, God knip oog nie vir onheiligheid en onreinheid nie, en as hy het probeer toegooi met 'n konversie wat sê, Jesus het daarvoor gesterwe, daarmee is het afgehandel, is jy mislei en verlei, omdat die reddende genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om die wereldse begeerlikhede te verloon, ingetoe, regverdig en heilig te lewe. Titus 2 vers 10 tot 12. Dis wat genade ons leer. Genade leer ons om ons knie te buig onder die gesag van God.
Maar daar die ontzag verdwijn en jy, as ek net vinnig kan verwys na verhoudinge, jy luister na hoe praat mense, hoe praat hulle oor die regering, hoe praat hulle oor hulle vijande, en jou vijande is dalk die mense wat saam met jou in die dorp bly, hoe praat jy oor die mense wat jou ondergang beplan en begeer, hoe praat jy van jou vrou en jou man, en van jou dominee en jou pastoor en mense om jy kan hoor hoe mense praat, en jy besef maar as geen ontzag vir God by hulle nie, want hulle praat liekraak, en die grootste klomp sotheid, en die ergste van dit is, as jy iemand kry wat dit doen, en dit nog regverdig. En dis die erns van hierdie woord. Nou ek aanvaar. Ek aanvaar dat dit waarskynlik nie baie aangenaam is. Om te kyk en te luister na iemand wat vreeslik driftig praat oor die vrees van die Here en die oordeel van God nie. Ek aanvaar dit. Maar wat moet ek doen? Ek kan nie hoor stil bly nie om mee te begin. En dit is baie moeilik dat as jy nie stil bly nie en jy begin hier oor praat, is dit moeilik eintlik om jou drif in te perk, want dit is een driftige saak. En ek is in die Kaap, is ek betrokke elke donderdagochtend by Radio Tygerberg in een program Branch met Beneske, en dan bel die omroeper my en vraag my sekere vraag, en dan sal ek een e-post bijvoorbeeld kry van luisteraars wat vir my sê, mense wil nie hoor dat hulle sondaars is en verlore is en oordeel. Wil het nie hoor en hulle stel nie daarin belang nie. Daarom moet ons die evangelie op so'n manier aanbied dat het mense lok. Ja, ek weet, mense wil nie hoor, hulle is verkeerd nie. Vraag vir elke man. Hy wil nie hoor sy vrou vertel hom hy is verkeerd nie. Kan nie dit toegooi onder die genade van Christus en die kruisiging nie. Dit is toe te skryf van trots en trots alleen. Vraag bykie vir elkeen, vraag vir die huweliksmaat wat so sukkel om vir mekaar te sê dat hulle jammer is. Dan gaan ek dit ook nie toegooi onder die genade van Jesus en een of ander stroopie en sausie daarover gooi nie. Dit is absolute trots en hoogmoed en die arrogantie van die vlees. Daar is niks gaaf of oulik of soet klinkend om daar oor te sê nie, dat is net een ding om daar oor te sê, dit is Here, ek is skuldig en ek is verkeerd. Arme Ananias en Safira. Waar bring het jou? Waar bring het my? Ek so dankbaar vir die boodskap van die evangelie en die erfenis van die gelowiges. Om verhouding met God te hee is in elk geval vir my onderwerp so groot, is vir my baie moeilik om eintlik daar oor te praat, want dit is ver boor my kop. En dit is baie moeilik vir my om die almag van God te verstaan en intimiteit te verstaan. Want vir my, in my hart is dit of die een of die ander. Ek kan sin maak van een, maar nie van beide nie. En dis vir my eintlik verstaanbaar, want dit is die aard van die vlees. Die vlees kan God nie verstaan nie. Wat ek en jy nodig het, is 'n openbaring van wie God is. En die laaste ding wat ek wil hê in my begeerte, en verskoon nou dat ek het so stel, maar die laaste ding wat ek wil hê in my begeerte, dat God hom aan my sal openbaar is, dat jy sal inchip daan, as jy nou my voorbeeld verstaan. Ek wil nie jou inchipperij of jou kommentaar hê nie, ek begeer die openbaring van God. Wat ek waardeer is, as jy jouself beskikbaar stel, dat God deur jou kan werk wonderlik,
Maar ik wil niet dat je moet inchip nie. Ik zoek niet jouw commentaar en ik wil niet weten waarvan nou jy nie. En die cellen van mij naar jou toe. Ons bedien mekaar met ons vreselijke slim klinkende theorieën en dingetjes, maar ons blijft nog steeds gestroop van die heerlijkheid van God, die kracht van God, want ons komt niet bij hom uit nie. Niemand zal dit betwijfelen. Dat Petrus en Paulus en Jacobus en Johannes en die disciples waarvan ons lees in die Nieuwe Testament deurdrink was van die kracht en heerlijkheid van God nie. Niemand betwijfelt dit nie. Dit is 2000 jaar later en ons lees nog steeds hierdie apostelse briewe en verstaan dat het geïnspireerd is deur die Heilige Gees en bevat en is die woord van God. Daarom het ek en jy nodig om te luister wat hulle sê. Selfs al val dit nie saam met die moderne theorieën en filosofieën nie. Selfs al hou ons nie daarvan nie. Ons redding lê in die ontstellende woorde of die ontstellende waarheid van God. En dis bedoel om jou te ontstel. Want het is bedoel om die vlees aanstoot te gee. Alles van God gee die vlees aanstoot. Want die vlees verhef homself as 'n godheid, wat homself as ten minste gelijk sien met God. Daarom sal ons die woorde van God hoor en onmiddellik vee toe met ons eie opinies, want ons dink ons woord is gelijk aan die woord van God. Het is bedoel om die vlees aanstoot te gee, maar hier is die wonderlijke ding. Wanneer ek en jy die waarheid van God omhels, die ontstellende waarhede van God, dan gebeur daar iets onbeskryflik. En dis die bediening van God. En wanneer ek die ontstellende waarheid van God omhels, dan ervaar ek en beleef ek in my lewe waarlik en waaragtig iets bonatuurlik. Namelijk die bediening en intimiteit van God. Het was Jezus wat gesê het, as jylle my liefheid doen wat ek sê, en ek sal my in jylle openbaar, Johannes 14. Die ontzag vir wie God is, as dit ontbreek in jou leven, dan is jy, soos Jezus se woorde aan die gemeente in openbaring, arm, blind, beklaanswaardig en naak. En dan hoor ons die uitnodiging van Jezus wat sê, kom koop by my, salf om jou oë te salf. Dat jy kan sien. Hoe kostbaar, hoe krachtig, hoe sidderend en hoe bevrydend. Die krisis van oordeel. Dankie Here Jezus vir die waarheid. Ek weet Here. Ek kan niemand se lewe verander nie, en ek bepaal ook nie wat is waar en wat is nie waar nie. Dis U wat het bepaal. Daarom is ons afhanklikheid van U af. Breek U vir ons die brood. Onthul U aan ons eie harte. Salf U ons oë, dat ons kan sien. In Jesus se naam. Amen.